Kleinklaas, goeiemorgen. Good morning. Guten Morgen. Ons lees saam uit Mattheus 14, vers 13 tot en met 21. Kom in hou dat jira, kain ho padeu titisi akan kan tanan asna. Titi ngunang asahu, kam disikuin as kama aran ade. Nidira kom ai sense. Si Jesuk jing mau, ob jing abahu kaus na karun humkwa turi ha kais wajib ko. Ting ngobidi jing mau, odige ngu ka huang ade huje sawi. Christus je koron watisi kwegaran uma. Si Jesuk jing kwa si kui kwenamu, ob jing ina thomha, sin ending aisen hana je kau. Sin kui geo, ogu je kaka sabegu abat nim kwaha, sigemi ne kais je akarosa, sin ahep jen naiko toa, kuye nubide ore, in haidin wakung, in kuna amabasen. Obje Jesuba jemin niku kunis kum habasa demau, sago inan umare. Ogujen ay kwajemi ni hueje kum neba uhada mau koro beregu tikam au katwika obje aina didan kwa uha dijemi ting nobidi ni tan ay nungsa nobidi ni tan ay nungsa je mima obje koro beregu tikam au katina u Tin homing kwa je kon aba. Ti thai, ti je kwa. Ti perega thaka sabega je ma. Ogo je thaka sabega nubide je ma. Tin je wana ti je a. Ti kaugo arona je ukai. Disi kam ang harudi ting kwap kose. Ti je taradi. Tik tuan tin ose koro wa disi au je I means koop disa sadan kwas ko hase die woord van die Here volgens Mattheus 14 vers 13 tot 21 lei as volg. En toe Jesus dit hoor, het hy daarvandaan in 'n skip vertrek na 'n verlate plek alleen. En die skare het dit gehoor en hom van die stede af te voet gevolg. En toe Jesus uitgaan, het hy 'n groot skare gesien en innig jammer vir hulle gevoel. Hy het hulle siekes gesond gemaak en toe dit aand geword het, kom die disippels na hom en sê, die plek is verlate en dit is al oor die tyd. Stuur die skare weg, sodat hulle na die dorpe kan gaan en vir hulle voedsel koop. Maar Jesus sê vir hulle hoef nie weg te gaan nie. Gee julle vir hulle iets om te eet. Maar hulle antwoord hom, ons het hier net 5 brode en 2 visse. En hy sê, bring dit hier vir my. Toe gee hy die skare bevel om op die gras te gaan sit. En hy neem die 5 brode en 2 visse. Kyk op na die hemel en dank. En nadat hy die brode gebreek het, gee dit aan die disciples aan die skare. En almal het geëet en versadig geword, en hulle het oor die oorskot van die brokstukke opgetel, 12 mandjies vol. En dit was omtrent 5000 manne wat geëet het, beiden die vroue en kinders. Kom Here, spreek u woord, want dit is en bly die waarheid. Amen. Liewe broers en susters, dit is baie eenvoudig. Wanneer iemand Christus volg, hoef hy niks saam te vat nie, want God sal voorsien. Wanneer jy met God te doen het, hoef jy nie bekommerd te raak oor wat om te eet nie.
Jy moet haas om gesond te word. Jy moet hardloop om genees te word. Jy moet soek om gered te word. En dit is wat hierdie skare gedoen het. Maar wat by ons bly staan is, ons is in die tyd van COVID. Ons is in die tyd van siektes, ander siektes, droogte, finansiële druk. Alles wat moeilik kan gaan, is daar rondom ons. Maar wat moet ons daarmee te doen hê? Die Here sê vir sy disippels, julle moet die mense kos gee. Dit is 'n oproep na die kerk. Die kerk moet die mense wat honger en dors het, kos gee. Nou onthou, daar die brood. Jy kan die brood kry eers as jy 'n koringsaadjie geplant het. Horo kommentaar maar sê pere hotide. Sopjen horo komang hoek na kai tinin o. Tip ko ngang horo komang hoek na ko kai wan os kau kan tui ke tuisian undani ka. Elop mis ke sang ngaran hanai. Satsning undani se sats ke sang nganing o I kop di basanga tui tuisin taka. Die visies. Die Here het vir sy disippels gesê, julle het vis gevang, maar nou het ek julle geroep om visvangers van mense te word, of vangers van mense te word. Nou wat beteken dit? Die arbeid wat ons doen, moet mense na Christus bring. Dit wat ons doen, moet vir die mense aantreklik word hieronder in die water. Die woelwaters van die aarde moet die aantreklikheid nie wegvat van wat ons doen nie. Sodat die visies wat in die aarde rondloop, die mense wat daar rondloop, sodat hulle hierdie visie, die wurmpie kan sien en getrek word om op die hoek gevang te kan word. Ou kwam die aan. Ou het nie kort ka. Ons kind af kan in kom. Sit kind af de wat ko sit mas goed hoor de basio. Aybeni sahunan humi. Ti kami ngandi ka kaisa wa am. Au ka wat ko ons kind am. Sit kind nas ka kan ko go hol nas ka o tuni kai kuin. Ningas kira ha. Au ira kai ra ya am nasa doa mas kayo. Ko хорesen ting wa kaisa. Ons kind tabadi di cha. उसकी नेखवा सरामी बादा ने औरों के काम स्तु सके ठीक है पेरेगा कोरोस स्तु सके अब जे खोबरामी कोरो औरों क्वीन का हाँ खाबे कोरो पेरों क्वीन का हाँ खाबे काम औरों क्वीन का हाँ खाबे काम पेरेरों क्वीन का हाँ ताई को सही का खाली सांग हम आए हुए मुसन खबर का एलो बात नहीं ना हाँ ओई के ने हुआ अंसा और खूब के ने सी सांग हम इन्ना खासी बा मासी हाँ खाओ का कोरोट मा खाओ का काम डमा खाओ का ट्विस्ट टू सही खाओ का कैसे खाली रो खबे साथ तांग हुई हुई उ कौबा आ कौ के निरान आरोमा वाक्वेंडिंग उं चिम आंग कैसा Tasa hakuin ai, it's koin kuptin han ai, nisat kati, oke elok dikne kusin ang akan aba. Sara kaniha, nisara siwak amosip kose. Amen.